Безпека, ми бабки. Dat is speciaal voor de liefde van mijn leven. Mijn barbecue. Dat is so sê. Ek het die vorm van my donut. Gaan ek my donut daar opsit. Sit ek gou die water een kant. Dan vat ek my chocolate sauce. Gooi ek dit all over. Verstaan jy? Met chocolate sauce. Moet gecover wees. My donut. Moet gecover wees. Verstaan julle dan nou hoe? Net so. Beautiful. Beautiful. Abiki, kom gou hier. Ooh, sy gaan die love. Ek het 'n nuwe resep uitgetry. Ek Sy lief, sy het nie dat gemaak nie. het dit gemaak. Sy het dit gemaak. Wie moet hou van donuts, Barbie? Maar chocolate. Ek het sommer gedink ek gaan my eie business begin en ek gaan die begin verkoop. Maak 'n video. Ja. You are proud of Jy you. moet jou alles review gee van hoe dit proe, want ek het al klaar my eerste 5 clients. Dit is lekker. Ek verkoop sy nou donuts. Ja. En die is beter as Woolies se donuts. So Jo. ek wil net hê, moet 'n review doen vir die mense. Julle, ek doen 'n review vir my man. Sy donuts se naam is... Wat is jou donuts se naam? K Donut Factory. K Donut Factory. So kom, ek gaan 'n anders review doen. Julle moet my man se donuts koop. Is nog lekker warm. Bleh! Bleh! Baba? Dis 'n kat, mami. Ek bedoel kat, kyk, sy is 'n kat. Dis Baba? Het maak nie saak wat Nee, ek was op my met 'n kat. wat aan die binnekant aangaan, nie solank die buitekant. Ek maak saak, ek bedoel nie normaal nie. Dis 'n donut, nie, dis kat, mami. Hoekom sal jy laat ek kak papier hier en dan lyk dit asof hy nou kak boop is? Moenie kinders se donuts koop nie as kak.